Hallo mense, dit is vandag Donderdag hier in Engeland. Natuurlik in Suid-Afrika ook. Actually in my worldwide, depending natuurlik waar jou time zone is. Okay, enough chit chat. So omdat hy Donderdag is, beteken ons gaan hom deep clean. Mense, ons doen area vir area, anders dan gaan jy te veel aanvat en jouself moeg maak en gaan dit oordoen. En soos ek dink ek voel so op die oomblik, ek voel bietjie soos 'n moegoe, bietjie moeg. So op die stadium van die geveg doen ons in ons deep cleaning phase, situasie, channeling, die yskas vanoggend. Kom natuurlik, soos jy nou weet, pak jy al jou ingredients nou of al die goeders in die yskas is uit. So hierdie ouens staan al seker vir 'n paar ure daar en fermenteer. So, oeps, nee, check net. Hulle is nog gekyk, al die vrot en goed weggegooi. Binnekant is daar nog werk julle, maar ek werk, ek gaan eers 'n koffie drink. Ja. En dan gaan ons hom nou lekker skoon maak. Dan gaan ons hierdie vloere steam mop clean. Want daai hondjie daar, dis sy wat al die modder intrap en haar hare shed. Acting all innocent, maak of sy slaap, kan my nie hoor nie, kan my kastig. Gaan terugkry. En dan gaan ons bietjie polish. Daar's twee fireplaces hier, so daar's heavy baie stof van die as wat net soos reappear overnight. Of course, as daar vuur is. Wel, ons moet dit nou, dit is ook 'n situasie. Dit laat almal nies. Hasta se nieskas. So ons gaan dit doen. En dan as ek genoeg energie oor het en ek het nog 'n siel oor, dan gaan ons onsself reg ruk en dan gaan ons 'n bietjie healthy resepies doen. Ek is moer excited daaroor actually en dit is 'n heavy groot interest van my. So kom ons kyk hoe gaan dit. Ek gaan 'n kos maak om myself net energie te gee. So it's gonna happen either way. I gotta eat. Girls gotta eat. Okay, so here we go. O, net om te sê ook sulke tyd. Het is al lank sulke tyd, maar ek het nou klaar my rags aan. Want ek het nou geweet ek gaan vanoggend deep of vandag deep clean, so ek het nie 'n school run gedoen nie. En hier is nou my Life's Good, LG Life's Good go to jumper. Hy sê vrot voel. Hierdie ouetjie gee my 'n druk en hy sê vir my, "Hey, Paul, moenie worry nie. Life's good. Maak nie saak hoe erg jy met jigs skrop en al jou velle verloor nie." Jokes net. En dan ook my sweetbroek. Hierdie ouetjie gets me places onder die stoof, bo die yskas, waar ook ek moet gaan, hierdie ouetjie kry my daar. So ek kan altyd op hom rely. Love hom. Baie gemaklik ook. And then we have it. So hoop jy is lekker. Ja, lekker ding.